Goeiedag, ek is Pierre van Pioneer, ek is die landboukundige hier op die Koue Hoëveld. Ek wil graag vandag met julle praat oor die datproewe wat ons al so oor die tydperk van 3 jaar begin doen het. Dat staan vir digitale agronomiese proewe. En jy kry 2 verskillende datproewe. Jy kry 'n datproef waar jy 'n standproef doen en dan kry jy 'n datproef wat jy 'n datpreskripsieproef doen. So ek wil net 'n bietjie meer in detail ingaan op dit. Ons is hier op De Walt Water se plaas, net hier buite Bethal waar ons ook groot datproewe plant wat ons al vir die 3de, 4de jaar herhaal. So om te begin, wat is ons doelwit? Ons doelwit is om die regte kultivar op die regte grondsoort met die regte stand in die regte gebied te kry. Baie ouens dink nie daaraan regte gebied. Wat beteken regte gebied? Regte gebied is, jy kan nie Endrina se proewe vat en dit gaan plant by Chrissies Meer nie. Net om 'n voorbeeld te gebruik, hier is Chrissies Meer se 3 jaar proewe en ek het 'n kultivar uitgefilter 2137 en hy reageer heeltemal anders, amper die teenoorgestelde met stand by Chrissies Meer as by Endrina. Hier kan julle sien die regressielyn begin by 45000 stand, begin hy bo by 8.8 ton, dan val hy na 8.4 ton toe, na 55000 en dan is daar weer 'n spike na 65000 toe. En dan dieselfde by Endrina as teenoorgestelde. By 45000 begin hy hier by 8.6 ton, 55 maak hy 'n spike na 9.4 ton en dan val hy na 65000 stand, val hy dan nou weer na 8.6 ton toe. En dit is dieselfde potensiaal grond wat dan nou daarin aggeneem moet word omdat die opbrengste hier tussen 8 en 10 ton varieer in 'n tydperk van 3-4 jaar wat ons daai proewe geplant het. Ja, en dan net 'n bietjie om meer in detail in te gaan. Hierso is 'n datproef wat ek vir julle wil wys dat ons die stande geplant het en hoe ons dit ontleed. Hierdie is historiese data eers en hier wil ek wys elke kultivar reageer anders. Ons gebruik meerjarige data hierso. 2432 het half meer 'n kurwe van 45000 op 55 gaan hy hoër opbrengs, 65000 stand het hy die hoogste opbrengs op hoë potensiaal gronde. So ons praat nou van 'n 10 ton plus op hoë potensiaal gronde. En ons het in die verlede het ons net 'n strookproef geplant en dit uitgeweeg met 'n weegkarretjie daai na hele strook en gesê okay, hierdie stand het gewen. Maar dit is waarop dit uitkom is ons reg of is ons verkeerd? Ons weet die Harex H54 het meer van 'n plat lyn. Hy doen goed op 45, 55 en 65 is sy regressielyn baie meer plat as 'n kultivar soos 2432. Dan het ons gegaan en gekyk maar hoe kan ons meer spesifiek presies wees? Ons het laas jaar 'n proef geplant, 'n standproef hierso met 3 herhalings. Ons het geplant 45, 55, 65 van elke kultivar en ons het die proewe ingelees. Toe sien ons maar daar's 'n variasie van 4 ton tot 8 ton, maar hulle staan langs mekaar in strook. So dit is wat digitale agronomiese proewe dan nou sê is, kom ons ontleed dit, die regte grondkaart gevat, op die planterkaart geplaas en daai planterkaart bo op die opbrengskaart om dan nou te kyk watter potensiaal was die beste per kultivar gewees. So ons deel dit in 5 klasse in hier op die Hoëveld waar ons is. Dit is die hoë ene is bo 12, dis die hoog, medium hoog is tussen 10 en 12, medium klas is tussen 8 en 10 ton, medium laag is tussen 6 en 8 ton en dan onder 6 ton is jou laag klas. So en dan daarby pas ons per kultivar elke stand by vir die grondpotensiaal. So ons het gegaan, ons het uitgestroop, ons het daai goeters alles in die rekenaar ingelees het en dan kry jy heeltemal 'n ander siening, dan kry jy 'n sone waar die medium potensiaal grond was en die medium hoë potensiaal. En net om een genetika daar uit te haal, soos 2432, reageer hy op die medium hoë potensiaal soos ek begin het met hoërstand, hoër opbrengs. Maar sodra jy beweeg na die medium lae potensiaal toe, dan is sy regressie net heeltemal teenoorgestelde. So jy kan nie sê hierdie mielie reageer op 'n hoërstand nie, want jy moet daai grondpotensiaal eers te kyk om daai stand te plant om dan nou sodanig daai potensiaal te bereik met daai spesifieke kultivar. Ja, dan het ons dit is nou die standproewe by ons digitale agronomiese standproewe werk. Dan die verder gevorderde ene, die eintlike datproewe wat bietjie verder gevorderd is eintlik maar die aanbeveling wat ons vir die boer wil maak. So wat ons dan nou doen, ons kry die boer se inligting, sy grondkaarte, sy gronddiepte en dan nou sy kleipersentasie en van dit af vat ons 'n gemiddelde reënval vir daai streek en ons maak 'n potensiaalkaart. Dan skryf ons 'n potensiaalkaart en die boer plant preskrip met daai kaart wat ons voorgeskryf het en ons sit kontroles in. Dan kyk ons so sê nou maar 2432 wat 'n bekende kultivar is in die area.
varieer ons sê nou maar dalk van 'n 45 tot 'n 65 in daai verskillende zones, maar dan sit ons die controle in op 'n optimale stand en ons varieer ook met die controles wat ons insit met verskillende stande tussenin om dan nou te sien is die flat rate beter of is die varierende stand dan nou beter en dan vergelyk ons dit. So hier is 'n voorbeeld wat ons gedoen het net hier aan die ander kant by Komati kragstasie. Daar's baie variasie in die land wat ons so geplant het. Hy het gevarieer van een hoë potentiaal tot een lae potentiaal en ons het cultivar gevarieer en ons het een flat rate met 55.000 deurgeplant met die cultivar 2137. Hier kan julle sien, daar was 500 kg verskil tussen ons prescriptie wat ons geskryf het en dan nou die flat rate en daar was nie een verskil in die saad hoeveelheid wat geplant is nie. So dit was net die precieze pitte wat ons gesit het op die precieze hektare wat dan nou daar gewerk het. So met ander woorde, ons het hier 35 zones geplant wat ons een prescriptie voorgeskryf het. 15 zones het ons reg presteer en ons is in die kol. So wat ons aan het doen, ons vat die ontleding en ons daai jaar se opbrengs, ag se reënval, sit ons saam met daai opbrengs en ons kyk of was ons in die kol, het ons 'n regte aanbeveling gedoen of het ons verkeerde aanbeveling gedoen. So uit daai 35 zones uit, was ons 15 keer reg gewees. 18 keer het ons te hoog voorgeskryf. So wat dit beteken is, 18 keer het ons hoër as die potensiaal gestroop. So as die potensiaal 6 ton was in daai zone, het ons nou 7 ton gestroop. So met ander woorde, ons moes 'n laar stand geplant het. Maar soos ek gesê het, laas jaar was dalk 'n droër jaar, die opbrengste is baie laar. So is nooit eintlik 'n slegte ding om 'n prescriptie te hoog te skryf nie. Behalwe nou as jy na 12, 13 ton toe gaan en jy haal nie daai 12, 13 tonne met daai nie, en dit is waar die ding inkom, ons het twee zones, het Pioneer te laag geskryf vir die potensiaal. So met ander woorde, ons begin nou ons genetica te ken, ons weet hoe reageer hy op die gronddiepte soorte, areas, ons plant in baie areas, plant ons dan nou die proewe om dan nou vast te maak en te weet watter cultivar in watter area werk, want jy kan nie een cultivar sê, hierdie ene werk op 50.000 stand, en dan is het by Bethal, Middelburg, en op Pendrina, en Chrissies meer, wat hy werk op 50.000 stand nie. Soos ons gesê, terug na die doelwit toe, regte cultivar, regte grondsoort, regte stand, in die regte gebied, en ons moet streef daarna, om die regte gebied uit te wys, want baie ouens van ons, maak 'n aanbeveling per cultivar, maar jy moet gaan kyk, na die regte grondsoort, en dan nou die regte gebied, dit is maar, en dan moet jy jou cultivars leer ken, meerkoppige goed, reageer bykie meer, op, minder op 'n hoër stand waar enkelkoppige cultivars soos 2432 'n meer aggressie toon met 'n hoër stand op hoër potensiaal gronde wat hy hoër opbrengste gaan lewer waar jou meerkoppige cultivars meer in 'n lyn bly. Al het jy 'n hoë opbrengspotensiaal bly daai aggressie lyn baie meer flat. So met ander woorde op 'n 45 tot 'n 65 op 'n cultivar soos 2137 stroop jy amper dieselfde op 'n 10-12 ton opbrengs wat jy dan nou 'n prescriptie geskryf het vir daai potensiaal. Ja, en dan om terug te kom, ek het so die hele Hoëveldse, as jy nie 'n aanduiding het, watter stand moet ek die ding flat rate plant, watter stand, watter grondsoort, watter area, as jy in Mpumalanga bly, ek wil amper die hele Hoëveld, Koue Ooste, ek dink daai tyd van 30.000 plant is verby, ons het net nie daai hitte eenhede nie. So ek gaan kyk maar, ons het 'n aanbeveling kaart, ek spesifiek het al so 'n bietjie gespeel met hom, om 'n duimsuigie, maar al my proewe wat ek saamgooi, al my areas, dan gee ek 'n wye prentjie van, min of meer, gaan jy dan sien hoe reageer 'n cultivar op stand. Soos by voorbeeld 2137 het ons hier geskryf, ver bo gemiddeld, plant jy net tot hier by 58.000 stand, waar jy met 'n 2432 met 'n ver bo gemiddeld tot by 65.000 stand gegaan, en by 'n ver onder gemiddeld gaan jy met 'n 2432 stand tot by 56.000 stand, en ver onder gemiddeld met 2137 kan jy gaan tot by 40.000 stand, en hy kan nog steeds daai opbrengste lewer wat die potensiaal dan nou sê. Ja, en dan is dit die story van die dat proewe, ek dink die toekoms, as jy regtig 'n opbrengsverhoging wil hê, sorg dat jy met ons praat as agronome, laat ons die regte genetica by die regte lande kan plant, laat ons daai grondpotensiale uitkry, want jy gaan net opbrengsverhoging kry as jy reg plant. Ek dink die groot sprong wat jy moet maak is om reg te plant. So die genetica gaan net vir jou daai bietjie persentasie opbrengs gee elke jaar wat ons verbeter. Byvoorbeeld as daar 'n nuwe lyn inkom, is hy nie 3 ton beter as 'n ou lyn nie. Hy is net 'n klein hoeveelheid beter, maar as jy reg plant, as jy daai spesifieke hoeveelheid saad in die regte area gaan sit, gaan jy definitief
een verschil in opbrengst kan krijgen. Dier om die precieze planting te doen met ons, want ons ken ons genetica, ons weet hoe hy reageer, dan nou op een lae potentiaal en een hoë potentiaal grond, meerkoppige mielie, enkelkoppige mielie. So ons doen al 3 na 4 jaar toe hierdie standproewe en ons is nou besig om die eindproduk te kan kry as 'n preskripsie. So ons doen nog steeds preskripsieproewe en ons meet dit teen ons kontroles en ons kyk of hy die kontrole van die flat rate wen. Anderster weet ons prescriptie werk nie, as jy het nie teen iets kan meet nie. So hier is een voorbeeld wat ek gemaakt het met de video, om te kan wys wat alles in die datproefproces ingaan, en hoe akkuraat ons die dat doen. Ons vliegdrones, ons planters wat ons gebruik is, hoë kwaliteit planters, hy sit die pit op die millimeter neer, en dan opkomst natuurlijk is baie great. Per stand is dit amper 2 na 3, 4, 5% wat die drones getel het, nie wat jy self getel het, wat die drones oor die land vlieg, wat jy dan in die gemiddelde stand kry. So die videokie demonstreer alles van die datproewe, as jy daarna sal kyk. So die digitale agronomiese proewe, plant ons in standproewe en dan natuurlijk die prescriptieproewe. Hierdie is een prescriptieproef gewees, dit is net al buitenkant Betel gewees, en hierso is die huidige proef, waar ons hierdie jaar ook een prescriptieproef ingesit het, met historische data. Daar kan julle sien die prescriptie wat ons geskryf het met die grondpotentiale. Hierso is een grondpotentiaal gewees, wat nie groot gevarieer het van Perdekopse area, dis maar vlakker gronde. En ja, dis baie indrukwekkend om te sien hoe verander die zone, soos wat jy deur die zone gaan. Ek was by 'n boer gewees en hy kon sy oë nie glo nie en hy het letterlik dit afgeneem, want dit is so impressief hoe hy dadelik verander as hy deur daai zone beweeg. So baie boere sê maar hulle het nie die regte tools nie. Baie boere van ons het waar jy druk letterlik met die planter die stand insit en dan het natuurlik ons drones wat ons dan nou vlieg om die stand te kan kyk. En almal, as jy daai varierende stand kan doen, hoekom wil jy dit nie doen nie? As jy gereedskap daarvoor het, doen dit, want jy sit in elk geval in die planter en verander die stand per cultivar, as dat jy net een stokkie kan indruk wat klaar prescriptie per cultivar op het. Ja, en dan hierdie is maar net een proefse witmielies wat ek afgeneem het op 'n saailing van so 2 weke oud, en hier kan julle sien die stand is regtig netjies en baie mooi, van 'n 50.000, ons het drooland nou al begin ingaan, tot in 'n 70.000 per cultivar in, om te sien of ons daai cultivar se draailyn kan kry. Ja, en om terug te kom, dit is nie 2 hektaar proewe nie, dit is, jy sê, ek plant, ek dink 10 dat proewe, en die gemiddelde grootte is omtrent 30 hektaar, so baie kostes van pioneerse kant af gaan daar in, om daai groot proewe te plant. En op die ou einde, dit is wat wen, regte stand op die regte grond, met die regte cultivar, dit is die boere wat vorentoe gaan. En dan kan jy dit altyd geniet met 'n braaierkie, want dit is lang proewe, dit is letterlik 'n heeldagse proewe om te plant op hierdie manier. Ja, en dit is wat ek graag wil sê van die datproewe en die standproewe wat ons dan nou doen.